The Good Morning Breakfast Show. Met Shango Potgieter, Margaret Whitfield en Sandra Didi. 6 tot 9 voormiddag op OFM. Shango Potgieter van die Good Morning Breakfast op OFM. And every week we wonder how hard can it be? Now just how hard can it be to be a professional rugby player? Next to me, Robert Everson, Toyota Cheetahs Center. Rob, is dit regtig so moeilik om 'n rugby speler te wees? Ja, Sander, ek dink dit is 'n strawwe oefenprogram. Okay. So ja, ons het amper elke dag 'n dubbel sessie, veld sessie en in die gym. Ons het split sessies waar die agterspelers op eie oefen en dan waar die span saam oefen. So ja, vandag het ons hierso is 'n gym sessie wat ons gaan doen, maar is meer 'n tipe van 'n strongman sessie, so 'n bietjie uithou vermoë met die spierbou en ja, so 'n bietjie van 'n hybrid. So hy maak jou moeg, maar hy werk jou spiere ook om hy in die 60ste minuut of na 60ste minuut nog steeds goed te kan wees. Wel, kyk, laat ek vir jou sê, ek dink ek gaan 60 minute haal nie, so kom ons kyk hoe gaan dit. This is how hard can it be, Toyota Cheetahs edition. Die Cheetahs steeds onoorwonne in die 2022 Karibeker reeks. En ons net een goeie rede daarvoor. Hierdie ouens is sterk. Verstaan jy? Hulle oefen met goeters wat jy net sal vind by Nampo, Botawil en daai dele van die wêreld. Verstaan? So hier agter my het ons 'n trekker tyre. Hierdie is nie jou standaard Golfie of Uno se wiel. Dene. Ja. Dis hier lekker, nie? Okay. Next up, ek weet nie wat ons gaan doen nie, maar ek kan voorspel dat hierdie nie goed gaan eindig vir my nie. Okay, so next up, ons het tyres geflip. Ons bly nog steeds by Nampo. Hierdie noem mens nou die wat? Die Farmer's Walk. Farmer's Walk. Hoekom? Nee, want jy moet maar oefen om jou vrou se baggies te dra dat is in die stalletjies. O, as jy daar by Nampo loop. Hoe swaar is die ding? 89. Okay. Dra ek my? Nee, genigtig, ouens. En julle doen hierdie elke dag. Nee, hoor hierse ouens, ek is meer 'n kwartlyn tipe rugby speler, hoor. Kwartlyn, doellyn. Dis waar ek piek. Next. Waar jou luck. Vleel, dis fyn. Moenie worry nie, ek het jou. Dis presies wat ek wou sê. Dis wat jy wou sê, Andre. Dis wat jy wou sê. Want jy lyk my 'n kreatiewe ou. Ja, Andre, speel in die kraal nou, maat. Speel in die kraal. Okay, hoe lyk die eerste nou weer? Hierso. En dan op. Okay, lekker. Vinniger. Turn down for what? Nee, hier. En jy doen daai nou self. Andre, hierdie voel ons vreeslik se gestief ou maat. Hè? Ja. Nee. Andre vat daai ding. No wonder wanneer hierdie ouens na 'n game in 'n plek instap nie. Is al die aandag daar so, maat. Is die heupe. Kyk, so ek wens ek kon vir jou verduidelik wat volgende gaan gebeur. Maar ons min of meer 13 oefeninge in een ding. Ek voel nie meer my onderlyf nie. My kuite voel asof daar 'n Vrydag aand op hulle spandeer is. So kom ons kyk hoe gaan dit verder. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Yeah. Ja, nooit weer skree ek enig iets van 'n kantlyn af nie. Ons het nou al tyres geflip. Ons het goeters swaarder as 'n oorgewig skoon maar opgetel. Nou word die bolle gegooi. Oh, I love my ugly boy. So rough and tough, don't care about anything but me. Het enige iemand die push-ups op hulle knieë gedoen? Ek dink hy was 50. Wat? Ja. Ek gee hom 'n kans om op te vang.
Ek tap uit. Luister. Kom ons chat eerder met die ouens wat weet hoe. Want hierdie story is definitief nie in enige man se pype nie. Kyk, so ongelukkig moes ek op die harde manier kom leer just how hard it actually is to be a Toyota Cheetah. Coach Javies, ons besef nou is moeilik. Ons besef het vat 'n baie baie spesiale tipe mens. Een met deursettingsvermoë, een met wilskrag, een met krag op plekke waar jy nie eens geweet het jy het plekke nie. Maar die enigste ding waaroor ek nog altyd wonder, as die spelers nou so na 80 minute regtig commit het en hulle is moeg, hoekom lyk Frans Steyn se hare nog perfek? Hy het seker maar 'n goeie haarkapper, jonge man, weet nie, maar nee, soos jy sê, weet die ouens werk hard, dit is great, dink ek, dit wat jy vandag gedoen het, laat die mense ook buite kan sien hoe hard oefen 'n rugby speler regtig, wat gaan agter die skerms in om daai 80 minute op die veld te kan gee. En as jy so hard werk, dan kan jou hare dalk mooi lyk na 80. Coach Javies hier so op die klank vir lewe ou FM. Coach, alle sterkte toe vir die res van die seisoen. Ons glo die beker kom by huis toe. Baie dankie, Sander. Ons waardeer julle ondersteuning baie. So there you have it. If you thought it's not that hard, hey man, jy is jolle bietjie rugby, ek kan dit ook doen. Think again. Want soos jy kan sien, hierdie is definitief my try. Maar is nie my size nie.